Ons is die Centurions van die Vaal Driehoek. So ons is 'n motorfietsklub daarso. Ou weet van 'n 'n plek. Lekker restaurant, dan ry ons soontoe. So oom Gerard, wat ry oom? Ek ry 'n BMW GS 1200. Hoe vinnig is hy? Ag, dis nie baie vinnig nie. Jy kan maar jou 220 met hom haal. Maar dis vinnig genoeg. Wat is julle beginsels as 'n groep? Weet jy, om lekker motorfiets saam te ry, goeie vriende te wees vir mekaar en soos een man altyd sê, jy join 'n motorfietsklub. En as jy weer sien om vriende, nuwe vriende te kry, as jy weer sien is jy familie. Ja, dit klink baie lekker. Lekker. Hoe ervaar oom hulle dit hierso spesifiek by die Montgolfiers restaurantjie? Ja, baie lekker. Baie Gesellig. lekker. Pryse is billik, baie lekker, gesellig. Ons het lekker geëet. Ek ontmoet hierdie pragtige mense hier vandag is van wyd en suid. Hulle vlieg in, hulle jaag in, hulle ry in. Ek waardeer elke liewe kliënt wat na my toe kom en ons ondersteun, ons is 'n klein groepie mense wat saamwerk en ons is nou maar 'n gesin, kan 'n mens maar sê, familie, en ons is maar lief vir ons mense. En ek sê ook dankie vir al die kliënte wat elke week stiptelik elke week terugkom om ons te ondersteun. Vrydag is van 8 tot 2 en dan naweke is dit 7 tot 4. 7 in die oggend tot 4 in die middag. Terug na Parys toe, die gemeenskap hou nie daarvan om so ver te ry nie. Weet hulle wat hulle mis? Ek dink nie hulle weet nie. Dink jy hulle weet? Ja, hulle het nie 'n koekie clue nie. Hulle het nie 'n clue nie.